Ek gaan praat oor die formaat van vraestel 1. Vraestel 1 se tyd is 2,5 ure. Die punte wat toegeken vir die vraestel is 120. Hierdie vraestel bestaan uit 4 afdelings. Afdeling A is 'n leesbegrip. Daar is altyd 2. Byvoorbeeld 'n tydskrifte artikel en 'n visuele teks of 'n grafiese teks. Dit bestaan uit 30 punte. Die lengte van hierdie teks is tussen 300 en 400 woorde. So jy beantwoord al 2 leesbegrippe. Afdeling B, dit is 'n opsomming. 'n Opsomming moet geskryf in 7 puntsgewyse. Die getal van woorde moet neergeskryf, hoeveel woorde jy gebruik. Die lengte van die opsomming moet tussen 50 en 60 woorde. En vir die opsomming, daar is 10 punte. Afdeling C, dit is die taalstrukture en konvensies. Hulle vra die woordstrukture. As ons praat van die woordstrukture, ons praat van die sinonieme, antonieme, voorsetsels, voornaamwoorde, verkleinwoorde, meervoude, intensiewe vorm, tussenwerpsel, lettergrepe, trappe van vergelyking en die geslag. Die woordeskat en taalgebruik en die sinstrukture. Voorbeelde van sinstrukture is die tye, soos julle weet, in Afrikaans ons het 3 tye. Die verlede tyd, die teenwoordige tyd, die toekomende tyd, die direk en indirekte rede, die ontkennende vorm, die infinitief, die stelling en vrye. So die punte vir die taal, totaalpunte is 40 punte. Daar is geen keuse, jy beantwoord die hele afdeling, afdeling C. Afdeling D, ons het 2 voorgeskrewe boek. Die eerste een is Kinders van die Aarde en die tweede een is Om Laste te kan lag. Ons doen 5 stories. 'n Man kom tuis is die eerste storie. Rooikoos Willemse, die ooreenkoms, my broer se kraai en die ramp. Gedurende die eksamen, jy kies 2 stories. Hulle vra net 2 stories uit die 5. Elke storie bevat 20 punte. Jy beantwoord al 2 stories. Byvoorbeeld, as hulle 'n man kom tuis vra en Rooikoos, jy beantwoord al 2 stories. Of jy kies ander 2 stories uit die ander boek om laste te kan lag. Die totaalpunte van afdeling D is 40 punte. By elke storie wat bevat 20 punte, 8 punte is vlak 1 vrye, die wie, wat, wanneer. En dan vlak 2, hulle vra die vrae soos om te sien of jy verstaan, of jy begryp die storie, soos die kolomme vrae of die waar of onwaar vrae. En dan die laaste 40 punte, hulle vra die vrae wat moeilik is, die vrae wat wil hê dat jy moet dink, die vrae wat wys jy kan verstaan en interpreteer die storie baie mooi. So dit is al oor hierdie voorgeskrewe boek. Ek hoop julle gaan baie goed doen. Probeer om verlede jaar en die vorige jare se vraestel te gebruik om hierdie afdeling D te beantwoord. Baie dankie. Is al oor vraestel 1.